Hoi, ek is die Nanny van Helper Shatam. Ek is 20 jaar oud en ek is van Sasolburg. Ek het altesaam 4 tot 5 jaar ondervinding met kinders. Ek het by 'n bekende kleuterskool in Sasolburg gewerk. Ek het noodhulp en is 'n gekwalifiseerde TEFL onderwyser. Ek was 'n nanny vir vriende en bure se kinders in my hoërskoolloopbaan. Ek het na 'n 1 maand ou baba gekyk, asook na 'n 7 maand ou baba. Ek is bevoeg met melkformule, potty training, asook watter tipe kos hulle moet eet op sekere ouderdomme. Ek is baie lief vir kinders en kinders is my passie. Ek sal graag eendag my eie skooltjie wil oopmaak. Ek is 'n introvert, maar dit beïnvloed nie my sosiale lewe nie. Ek hou van die buitelewe en is lief vir diere. Ek het 2 honde, 'n kat, 'n papegaai en baie duwe. Ek spandeer baie tyd saam met hulle. Ek doen ook graag parkruns waar ek nuwe mense ontmoet en baie kinders. En ek is baie lief daarvoor om saam met my familie tyd te spandeer, veral oor die naweke iewers heen gaan. Nou ja toe, ek sien uit daarna om julle te ontmoet en ek hoop en bid dat ek julle kind kan oppas. Nou ja toe, lekker dagie, baie dankie.